Wanneer daar 'n verjaarsdag is, dan maak ons 'n wens. 'n Wens is dit waarna jy smag, daardie begeerte wat jy het. Wat wil jy graag hê? En dan maak ons 'n wens en dan hoop ons dat dit eendag sal waar word. In 2 Korintiërs 5 vers 9 word hulle juis herinner en aangespoor om te vergeet van hierdie liggaam wat kan sterf. Want of hierdie liggaam nou lewe of hierdie liggaam nou sterf, ons lewe bly saam met God. Hierdie lewe gaan net aan saam met ons verhouding met God. En dit herinner ons dat hierdie een wens wat ons het, of dit nou hierdie lewe hier op aarde is saam met God, saam met Jesus, saam met die Heilige Gees, en of dit nou daardie lewe is wat voortgaan, wat voortduur, wat net aangaan vir ewig saam met God, is dit dat ons God se wil uitleef. Mag dit jou wens wees. Maar jou wens vir oor 2 minute, jou wens vir oor 2 maande, jou wens vir oor 2 jaar. Elke keer dat ons sal vashou aan hierdie lewe wat ons nou lewe, maar dat ons gefokus sal wees daarop dat dit 'n lewe is saam met God se wil, vir God se wil. Nie eendag nie, maar nou alreeds.